En nou ons weervoorspelling vir Currybeker spelers. Ons verwag vanmiddag 'n hoogdrukstelsel. Afgewissel met 'n laagdrukstelsel. Sag klaar man. Ek kan nie. Nou wat keer jou? My frontale stelsel. Wat buie betref, verwag ons donderbuie. En donder weer. Ekskuus. Donder weer. Stuitig. Baie stuitig. Een van die maniere waardeur vuilspel bekamp kan word, so het ons beamptes gevoel, is deur die aanbring van veldore op die veld. Op die manier word ons rugby en TV-kommentators in staat gestel om die reëls van die spel te leer ken. En Doc Craven word in staat gestel om vuilspel en vuiltaal op die veld te monitor. Ons sluit aan by spel en tel die spel op in die lyn staan. Lynsteinkie vorm hier vir ons, né? Oomie, wie se bal is dit? Dis jou bal, my ou maatjie. Ag, dankie, oomie. Nou, balletjie ingooi, né? Ek waardeer dit. Net so oomblikkie. Oomie, ek wil vlieg. Oh, seker my ou maatjie. Dankie. Seker. Okay. 7-9-3-6-1-8-1. Dankie, Leutertie. 7-9-3-6-1-8-1. Jammer my ou maatjie, maar jy mag nie optel in die lyn staan nie. Wag boys, die veldore werk nie. Piet, hoor, wat het hulle werk nie? Wat het jy goed aan die druk aan jou veldore? Hy werk weer, boys, hy werk weer. Ag, net ons hare mooi nou. Ja, dankie my ou maatjie. Dankie mami. Okay, die bal ingooi. Hey, wag boys, die veldore werk alweer nie. Julle moet weer aan 'n skeidsregter probeer slaap. Fatsak man, fatsak. Wat het ons gedoen? Koelkas toe. Koelkas.